Dankie dat jy hierdie week saam met ons kuier hier by Inspireer. Jesus praat by die bergpredikasie. Dan sê hy hierdie woorde: "Geseënd is die vredemakers." So ek glo nie net deur ons teenwoordigheid, deur wie ons is, deur God se Gees wat binne my en jou leef nie, maar ook deur ons woorde het ons die vermoë om vrede te bring. Vrede in situasies waar daar dalk tans konflik heers, waar daar rusie is, waar daar stryery is, dat ons met ons woorde vredemakers kan wees. En daarvoor het ek en jy baie insig en wysheid van die Here nodig, maar hy nooi ons uit. As ons wysheid kort kom, kan ons dit van hom af bid. Geseënd is die vredemakers. Mag oral waar ons lewe doen, mag ons vredemakers wees tot eer en verheerliking van sy groot en heilige naam. Cheers.